Goeiemôre, dis Sondag 30 November 2025, so 8 uur. Ek het gisteraand my laaste koppie koffie drink. Toe dink ek myself, ek hoop ons trek deur. En so daar is van julle wat al klaar weet hoekom is ek hier so. Ek hoop ons trek deur op 12 aanvalle, 3 moorde. Maar vanoggend toe ek nou boodskappe begin inkom, toe word hy nou weer breed ontnigter dat gisteraand 9 uur was oom Ad en tannie Petro Manay van Baltimore aangeval. Tannie Petro is opgeneem, sy is intussen ontslaan volgens en by familie volgens die mediaverklaring wat ek gekry het van die Vryheidsfront Plus af. Oom Ad, ongelukkig het dit nie gemaak nie. Hy is dood as gevolg van sy beserings. Hulle is baie, baie wreed aangeval, mense. Hierdie Sakkie Lourens van Bosveld misdaadondersoeke is op die oomblik op die toneel. Hy is besig om opmetings te doen, leidrade te kry en aan te gaan met die ondersoek. Sodra ons enige meer inligting het omtrent hierdie geval, sal ons vir julle laat weet. Ongelukkig gaan ons hierdie maand nou uit 13 aanvalle, 4 moorde. Van Witkruis Monument se kant af, alle innige meegevoel met die familie. Sterkte vir julle en mag die Vader vir julle dra met die tyd. Mooi dag vir julle almal.